Ek vertel kortliks net Welgelegen Gemeente se reis met homoseksualiteit. Die Weskaap Synode 1999 se besluit was 'n versoek aan kerkrade om verder te dink. Hulle het 'n baie helder besluit geneem, maar met klomp onsekerheid en het gesê gemeentes moet verder daaroor nadink. Dit was baie uniek, die eerste keer dat die kerk dit doen. Hulle het nog nooit 'n besluit geneem wat hulle nie afforceer nie. Hier neem hulle besluit en sê maar oor hierdie goed weet ons nie. Julle moet eintlik verder daaroor besin. En dit het die gesprek goed op gang gebring by Welgelegen Gemeente. 'n Baie stimulus vir hierdie gesprek, baie groot stimulus was toe Pieter Oberholzer van I Am by ons kom praat het. Gedurende sy studiejare het hy 2 keer per week na Stikland toe gegaan vir aversieterapie. Dit het nie gehelp nie. Of laat ek sê, dit het hom nie verander nie. Hy het toe in Nederland studeer het hy tot 'n ander verstaan van die Bybel gekom, 'n nuwe manier van die Bybel lees. Hy het homself aanvaar hoe hy is, sy homoseksuele oriëntasie, en hy het teruggekom na Suid-Afrika en hier is hy by I Am ook betrokke en hy is op verskillende maniere betrokke by die lerende aktuele sake. Daai verslag wat in 1999 gedien het hy ook gehelp mee en ook op die synode opgetree. Hy was al by 'n hele dag konferensie van lerende aktuele sake. Hy het 'n boek saam met Karl Antonissen geskryf. En op verskeie maniere is hy steeds betrokke. Ek het eenslag vir hom gesê na so kongres, want die mense is beledigend teenoor hom. Hy was dit ek lank al geloop. Hy bly hier en hy help ons. Hy gooi ons nie weg nie. Nou daar was verskeie geleenthede, gespreksgeleenthede by Welgelegen na die geleentheid wat Pieter Oberholzer gepraat het. Tussen 1999 en 2000. 2 kernuitdagings het ons agtergekom. Die eerste is, hoe lees ons die Bybel? En die tweede is, hoe insluitend is ons liefde? Nou, hoe gaan dit aan? Die groen kloppie, dankie. Okay. Dit is die skildery van Rembrandt oor die Emmaus gebeurtenis. Nou, hy kom nie baie mooi uit op die skerm nie, is jammer, maar dit is nou Jesus regs en links is dit die persoon wat met verbasing en verwondering sien wat daar gebeur. Nou, ek sal nou verwys daarna verder. Hoe lees ons die Bybel? Dis natuurlik 'n onderwerp waar ons nooit klaar gepraat gaan wees nie en ons gaan altyd ondersoek bly doen. Ek verwys net na Prof Henny Rousseau se proefskrif van destyds Klaarheid en Interpretasie wat gaan oor die duidelikheid van die skrif. Hy wys op Luther wat gesê het die skrif is duidelik, claritas scriptura. Die skrif is duidelik en daarom het hy dit vertaal in Duits dat almal dit kan lees. Claritas scriptura beteken, so sê Luther, dat ons die lewende stem van die sprekende God hoor wanneer ons die Bybel lees. Dis nie net 'n klomp letters nie, jy ontmoet God. Die lewende stem van die sprekende God wat jou aanspreek en vryspreek. En so word jy verander. Dis die duidelikheid van die skrif. Die duidelikheid van die skrif is nie dat alles helder verstaanbaar is nie, maar as dat jy hoor, in 'n ontmoeting God spreek jou aan en hy spreek jou vry. In die ortodoksie, so vervolg Prof Henny Rousseau, in die ortodoksie na die reformatie, het hulle 'n ander term begin gebruik vir die duidelikheid van die skrif, naamlik perspicuitas scriptura. Daarvolgens is alles helder vir die verstand. Perspicuitas kom uit die antieke retoriek. Dis die vereiste hoe jy 'n toespraak moet skryf, dat elke onderafdeling helder en verstaanbaar is, sodat die hoorder of die leser dit onmiddellik kan verstaan. En perspicuitas scriptura word nou gebruik om te sê, die skrif, die Bybel, is helder. Dis 'n klomp feite, jy kan dit maklik verstaan. As enigiemand onduidelikheid het, moet hy of sy dit net lees, daar staan dit. Nou, wanneer die Bybel gelees word, binne hierdie opvatting perspicuitas scriptura, is 'n boek met helder feite, dan is dit maklik om met jou vinger op die Bybel te staan, want hier is al die antwoorde en met 'n veroordelende vinger te wys na almal wat met jou verskil. En daar's baie probleme daarmee. Is vanoggend gewys oor sekere manier van lees van die Bybel, dis selektief.
Jy gebruik net die tekste wat vir jou van belang is. As jy die Bybel lees as claritas scriptura, om die lewende stem van die sprekende God te hoor wat jou aanspreek en vryspreek, dan is jy op 'n avontuurlike ontdekkingstog waar jy in 'n gesprek is met die verlede en die hede, met die vaders en die moeders uit die verlede en die broers en die susters in die hede. Jy kyk na die historiese omstandighede van die teks, maar is 'n gesprek, is nie 'n geveg nie. En in daardie gesprek word jy omvorm en omarm. En dit is 'n ander manier van Bybel lees. Die tweede vraag waarvoor ons gekom het, tweede uitdaging is, hoe is ons insluitende liefde? Nou, die evangelies is vol van Jesus se insluitende liefde, verrassend insluitende liefde. Hy gaan na die straatvrouens, na die verstotenes van die samelewing, na die tollenaars, na die veragtes. Nou, die belydenis van Bellaar boor in op hierdie besondere karaktertrek van God, wat ons in Jesus kry. God is op 'n besondere manier die God van die noodlydende, die arme en die verontregte. Die evangelie wat ons bring moet gaan na mense in navolging van Jesus, ongeag wie hulle is, ongeag of hulle foute gemaak het, want by Christus is daar nie 'n onderskeid nie. Onthou, die Bellaar belydenis is bely in 'n tyd van apartheid, van gedwonge skeiding, maar die verskynsel van apartheid sosiaal was wêreldwyd aanwesig. In sommige lande, blykbaar is dit iets so 97, word homoseksuele oriëntasie of die beoefening daarvan op die wetboek verbied. Net in daardie lande, daar selfs tronkstraf en doodstraf daarvoor in 'n paar lande. Maar by die meeste ander lande, ook in ons land, hoewel ons grondwet daar teen is, ervaar homoseksueel georiënteerde persone verwerping, verstoting en etikettering. Die uitdaging is om Christus na te volg, om geen onderskeid te maak nie. Dit is die liefde. By welgelegen was daar 'n paneelbespreking waar Flip Tron deelgeneem het, Charles Hugo, regsgeleerde, en 'n onderwyser, Koenraad Walters. Koenraad Walters het doodgewoon sy verhaal vertel. Hy is 'n baie gesiene lidmaat in die gemeente. Hy het sy verhaal vertel hoe hy ontdek het hy is gay, en die hele gesprek by daardie paneelbespreking was anders, want hier is iemand by ons. Ons praat nie oor 'n kwessie nie, ons praat oor iemand se menswees wat ons ken en vir wie ons respek het. In 2001 het ons kerkraad 'n gay-vriendelike standpunt ingeneem, die standpunt van nie veroordeling, wat geld van waar mens net nie weet wat nie en jy sê niks en jy mag nie veroordeel nie tot die aanvaarding van monogame verhoudinge, soos dit destyds gestel is. Na die Laurie Gaum episode, ek het vir hom gesê ek gaan dit so noem, was daar 'n gewellige reaksie in die koerante en by ons gemeente het geweldig baie briewe gekry, die leraars en mense in die spreekkamer, oor die ontsteltenis oor die venyn in die koerante. By die eerste erediens daarna, toe my kollega Tenis Botha die erediens begin deur te sê, dit was 'n verskriklike week, mense het bedank, 'n lidmaat van ons het in die koerant bedank as lidmaat. Hy sê, maar ek het uitgesien na hierdie erediens, want hier is almal welkom, ongeag hulle seksuele oriëntasie, en hy groet hulle met die seëngroet. Hy het die evangelie gevier, hy het nie argument gevoer nie. Kort, dieselfde week daarna het Louis Jonker met die ouers gepraat, ons het almal uitgenooi, maar die ouers van gay persone was spesiaal uitgenooi. Die sonnagoggend het ek gepreek daaroor, en die aand was daar 'n paneelsbespreking van 'n klassikus, Johan Tom, sielkundige Sandra Kleinhans en Koenraad Walters het ons weer gehelp. My kollega Monty Saad het hier by die kuratorium 'n slegte ervaring gehad. Hy moes die algemene sinode besluit toepas. Naamlik, jy moet celibaat wees, anders kan jy nie in die bediening toegelaat word. Maar hy verskil daarvan. En hy het al die venyn op hom gekry, terwyl hy glad nie daarmee saamstem nie, hy moes net die besluit uitvoer. Dit was 'n moeilike geleentheid vir hom. Hy het ook gevra dat ons gemeente voor die algemene sinode 'n besluit formuleer, 'n versoek tot die algemene sinode rig, en ons het 'n versoek gerig 1 September 2015 dat die algemene sinode 'n besluit neem wat nie diskriminerend en regverdig is, dat homoseksualiteit en heteroseksualiteit oor dieselfde kam geskeer word. Nou, die besluit van die algemene sinode het ons almal verras en ons is verskriklik dankbaar daaroor, en dit is my storie.
dit is 'n storie kan 'n mens nie regtig mee beklei nie, dis die storie van iemand, maar dit hang nou af wie dit vertel. Georg Christoph Lichtenberg het gesê, 'n boek is soos 'n spieël, as 'n aap daarin kyk, moet hy nie verwag om 'n apostel te sien nie. Die bedoeling is baie eenvoudig. Wat jy in 'n boek sien, wat jy in gebeurtenisse sien, hang saam wie jy is. Dit verklap wie jy is. Dit verduidelik jou waardes waar jy staan. My droom is dat ons in navolging van Christus mense sal raak sien, nie hulle seksuele oriëntasie nie. Dankie.